Goedemorgen allemaal en welkom bij vandaagse Volksschool Wiskundeklas. Dit is ons laatste klas wat handel oor waarschijnlijkheid as ook die laatste wiskundeklas vir hierdie week. Daar gaan die morgen en oormorgen een wiskundeklas op die Volksschool wees nie, al gaan die andere lesse moontlik aan. Ons sal dan weer die klasse teen volgende week maandag hervat. Gebruik hierdie geleentheid die twee afdae en natuurlijk die naweek om moontlik op te vang met enig van die wiskunde wat jy die afgelopen paar weke dalk gemis het of van die video's wat jy weer na wil gaan kyk of selfs as jy dalk net gewone skoolwerk het wat jy net op datum wil kry voor ons weer voortgaan met die wiskundeklasse. Dan in volgende week gaan ons bietjie hersiening doen, spesifiek gemik op graad 11 hersiening. So ons gaan sekere gedeeltes van graad 11 November eksamens deurwerk en seker maak almal se voorkennis is op standaard deur te kyk na alles van trigonometrie tot sirkelmeetkunde en selfs 'n bietjie vergelykings en eksponente. Maar dit sal dan in volgende week plaasvind. So na vandag eers weer volgende week klas. So kom ons begin dan vandag se les. Ek het so 7 vrae uit ou vraestelle gaan opsoek. Wat ons gaan deurwerk. My voorstel is, sou jy dalk genoegsame tyd hê terwyl jy hierdie les kyk? Dink ek het sal 'n baie goeie idee wees om soos ek hierdie les beweeg wanneer ek 'n nuwe vraag op die skerm vertoon, stop dalk die video op daai oomblik en kyk eers of jy self die vraag kan doen voor jy dan die les verder na kyk, net so om dan te kyk of jy waarskynlikheid onder die knie het. Kom ons begin sommer dadelik met die eerste voorbeeld. Die voorbeeld sê vir ons, daar's 'n kodewoord wat uit 5 verskillende letters bestaan. Elke letter mag slegs 1 keer gebruik word. En dan vra hulle vir ons hoeveel van hierdie kodewoorde kan gevorm word indien en dan is daar 2 subafdelings van die vraag. Eerstens, die vraag sê as al die letters in die alfabet gebruik kan word. En die tweede een sê as die kodewoord met 'n D moet begin en met 'n L moet eindig. So, soos ek sê, as jy genoegsame tyd het, stel ek voor dat jy gou hier die video nou stop en kyk of jy hierdie 2 vrae self kan uitwerk sodat jy dan daarna kan kyk of jy in die regte rigting gedink het. Kom ons begin dan met vraag A. Hulle sê al die letters in die alfabet kan gebruik word. So, die kodewoord bestaan uit 5 verskillende letters. So ons weet daar gaan 5 spasies wees. Elkeen van daai spasie kan 'n sekere hoeveelheid letters in gebruik word. As ons gaan dink hoeveel letters is daar in die alfabet, so hoeveel uitkomste is daar waarvan uit ek kan kies? Ons weet daar 26 letters in die alfabet. So elkeen van hierdie spasies kan 26 verskillende letters uit bestaan. Maar nou gee hulle vir ons hier stel inligting wat hulle sê elke letter mag slegs 1 maal gebruik word. So as ek uit die 26 alfabetletters by die eerste spasie een van daai letters gekies het, dan bly daar net 25 vir die tweede spasie oor. Aangesien geen letter meer as 1 keer gebruik mag word nie. Net so bly daar dan 24 vir die derde spasie oor en so aan en so voorts wat beteken die hoeveelheid uitkomste wat vir elkeen van daardie letters beskikbaar is, is 26, 25, 24, 23 en 22. Dis die hoeveelheid opsies wat ons dan het om elkeen van hierdie letters in hierdie 5 letter kode woord te kan kies. En as ons al daai opsies met mekaar mal en dit gaan uitwerk, sal ons sien, dis so 7,8 miljoen verskillende opsies wat ons kan hê as ons 'n 5 letter kode woord wil gaan saamstel, maar ons mag die letters nie meer as 1 keer gebruik nie. So ons het 26, 25, 24, 23 en 22 opsies dan vir elk een van daardie spasies. By vraag B sê hulle die kodewoord moet met 'n D begin en met 'n L eindig. Hy moet met 'n D begin en 'n L eindig. So nou weet ons daar is 5 spasies. Maar uit hierdie 5 spasies weet ons nou al reeds die eerste letter moet 'n D wees en die tweede letter, ag die laaste letter moet 'n L wees. So daar is in die middel net 3 spasies vir ons om dan te vul. Wat beteken ek gaan net 3 verskillende opsies sekere hoeveelheid uitkomste met mekaar moet maal. So kom ons gaan dink, hoeveel letters is daar dan beskikbaar vir hierdie eerste spasie wat nou oop is? Ons weet daar is 26 letters in die alfabet. En hierdie vraag spesifiek sê elke letter mag slegs 1 maal gebruik word. En hier het ek nou al reeds 'n D en 'n L gebruik in my kodewoord. Die D en die L is reeds gebruik. So vir hierdie oorblywende 3 spasies, hoeveel van die alfabetse letters bly oor? Hoeveel opsies het ek vir daai eerste spasie? Uit die 26 bly daar natuurlik 24 oor. En as ek daai een gekies het, dan bly daar net 23 vir die tweede spasie oor en net 22 vir die derde spasie. So dit gee van ons daai hoeveelheid moontlike uitkomste. So daar's 24 maniere hoe ek hierdie eerste spasie kan vul met letters, aangesien daar 2 van die 26 reeds gebruik is.
Daar is 23 maniere hoe ek hierdie tweede spasie kan vul, want daar is 23 letters oor, want die is nou nog in het al reeds gebruik. En dan vir hierdie laaste spasie is daar natuurlijk 22 letters dan tot ons beskikking. En as ek daar die 3 net met mekaar mal, dan sien ons, ons sit hier met 12,144 moontlike kombinaties vir hierdie korewoord, smits sy eerste letter D was en die laaste letter L was. Weerens, ek herinner jou van laasweek af, as ons so net een gedeelte, soos 24, 23, 22, as hy nie al die pad tot by 1 met homself maal nie, dan kan ons nie die fakulteit teken gebruik nie, en dan moet ons hier die 3 apart in ons sakrekenaar intik, en die product daarvan gaan uitwerk. So dit is dan voorbeeld 1, redelijk eenvoudig, kom ons kyk na die tweede voorbeeld. Hier sê hulle vir ons 7 motors van verskillende vervaardigers, waarvan 3 van hierdie motors silver is. Moet in een rechtlijn geparkeer word. So ons weet die motors gaan verskillend lyk, behalwe 3 van hulle het dieselfde kleur, maar ons gaan hulle nog steeds uit mekaar uit kan ken. Die eerste vraag sê daar so op hoeveel verskillende maniere kan al die motors geparkeer word. So hulle vra basis as hier die 7 motors nou in een rij gaan staan. So kom ons gaan kyk, as hier die 7 motors al 7 so in een rij gaan staan, en ons weet al hierdie karre kan in verskillende volgorde staan, op hoeveel moontlike maniere kan hierdie karre dan geparkeer word as die 7 so in een rij moet gaan staan? So daar is so 7 parkeerspasies en 7 motors van waaruit ek kies, so ons weet die hoeveelheid uitkomste vir die eerste spasie gaan 7 motors wees waaruit ek kan kies, vir die tweede spasie gaan daar 6 motors oor wees, want daar gaan al reeds 1 motor staan, dan 5 motors, want daar sal reeds 2 wat staan, dan 4, want daar sal reeds 3 motors wat staan in die rij, en so 7, 6, 5, 4 tot by 1. En hier kan jy sien, die 7 kan ons nou gaan maal met al die andere uitkomste, so 7 maal met elke heel getal wat kleiner as hy is, tot by 1. En dit wat daar staan is dan 7 fakulteit, wat jy as jy op jou sakrekenaar gaan uitwerk, kan jy sien, dis 5040. So daar is 5040 verskillende maniere hoe hier die 7 karre in een rij geparkeer kan word, as ons hulle op enige manier kan rondskommel. Nou in vraag B sê hulle hier vir ons, indien die 3 silver motors langs mekaar geparkeer moet word, bepaal op hoeveel verskillende maniere die motors geparkeer kan word. So, as hulle nou sê die 3 silver motors word langs mekaar geparkeer, dan weet ons daar gaan nou 3 silver motors wees, en hulle gaan as 'n groep saam moet beweeg tussen die ander karre heen en weer, want hulle moet die heel tyd 'n pakket wees, nie, toe hulle tel as 1 groep. So as ons dit so gaan redeneer, so wat ons gedoen het, ook met die gister of eergister se voorbeeld, met die studente wat rondskommel, dan kan ons hier sien, dat daar vorm 1 groep uit die silverkarre, en dan is daar nog 1, 2, 3, 4, so daar is in totaal 5 groepe wat rondgeskommel moet word, waarvan in 1 groep daar 3 karre gaan wees, want daar 3 karre moet by mekaar staan. So dit geef ons dan 5 fakulteit maniere, hoe jy hier die 5 groepe kan rondskommel. Dan behalwe vir die 5 groot groepe wat daar is, weet ons binnen in een van hierdie 5 groepe is daar nou 3 motors. En hierdie 3 silver motors kan natuurlijk ook heen en weer geskommel word en op verskillende maniere gaan staan. So daar is 3 van hulle en dit beteken hulle kan op 3 fakulteit maniere rangskik word. So die groot buitengroepe kan op 5 fakulteit maniere rangskik word en die 1 groepie binnenin kan dan nog met 'n ekstra 3 fakulteit rangskik word. So ons gaan hier die 2 hoeveelhede met mekaar maal en dan sien ons as ons 5 fakulteit met 3 fakulteit maal, gaan daar 720 verskillende maniere wees hoe jy hierdie motors kan rangskik, mits die 3 silver motors natuurlijk langs mekaar of by mekaar geparkeer is. So hulle 3 silver motors moet in 'n rij staan, en die ander kan op enige manier rondom hierdie silvermotors geparkeer wees. So dit gee dan vir ons daar so 'n antwoord van 720. Kom ons kyk na die derde voorbeeld. Derde voorbeeld sê die syfers 0, 1, 2, 3, 4, 5 en 6 word gebruik om 'n 3 syferkode te vorm. So hier sit ons met 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 moontlike syfers. Daar is 7 moontlike syfers en ons sluit 0 natuurlik in. En uit hierdie 7 uit, gaan ons 3 syfers moet kies om 'n kodewoord te gaan vorm.
Dan is hier nou drie vrae. Die eerste vraag is: hoeveel unieke kodes is moontlik as die syfers herhaal kan word? So as ons meer as een keer elkeen van die syfertjies kan gebruik, hoeveel unieke kodes kan ons saamstel? By vraag B sê hulle, hoeveel unieke kodes is moontlik as syfers nie herhaal kan word nie? So nou weet ons, wanneer ons die 2 gebruik het, is hy klaar gebruik, ons kan hom nie weer gebruik nie. En dan hier by vraag C vra hulle vir ons 'n interessante vraag. In die geval waar syfers herhaal kan word, so jy mag hulle nou meer as een keer gebruik. Hoeveel kodes is getalle wat groter as 300 is en precies deelbaar deur 5 is? So precies deur 5 deelbaar is? Ek sien hier is 'n spelfout, precies, jammer, al korte S. In die geval waar syfers herhaal kan word, hoeveel kodes is getalle wat groter as 300 is en precies deur 5 deelbaar is? So ons gaan nou by hom uitkom, kom ons begin het eers gauw vinnig hier by vraag A. Ja, het sien ek die spelfout nou reg gemaak. Hoeveel unieke kodes is moontlik as die syfers herhaal kan word? So nou weet ons, ons gaan 'n 3 syfer kode moet saamstel, so daar is 3 spasies. Vir elke spasie kan ek uit hierdie 7 getalletjies wat daar bo staan kies. So hoeveel opsies het ek vir die eerste spasie? 7 opsies. Hoeveel vir die tweede ene? In hierdie geval sê hulle die syfers mag herhaal word, so al het ek al reeds in die eerste spasie een van daai 7 syfers gebruik, kan ek in die tweede spasie om weer 'n keer gebruik, so hoeveel opsies is daar vir die tweede spasie? Weer een 7 en vir die derde spasie ook natuurlik 7. Wat beteken, aangesien hier vir elke spasie 7 uitkomste is, want ons kan enige van die 7 syfers gebruik om hierdie 3 syfer kode saam te stel, kan ons hierdie 3 sewes met mekaar maal, en dan kry ons daarso dat so 'n totaal van 343 moontlike maniere hoe jy hierdie 7 syfer, ag hierdie 3 syfer kode kan saamstel uit daai 7 syfertjies daarbo. Vraag B vra vir ons: hoeveel unieke kodes is moontlik as syfers nie herhaal kan word nie? So ons sit met precies dieselfde voorbeeld nou. Daar is 3 spasies, want dit is 'n 3 syfer kode woord. Of 3 syfer kode. En ons gaan nou hierdie 3 spasies uit daai 7 daarbo uitkies. Maar nou sê hulle, die syfers mag nie herhaal nie, wat beteken as ons nou by die heel eerste ene, waarvan ons 7 opsies het, sê nou ons kies die 3 by die eerste ene, dan gaan daar nou minder opsies wees vir ons tweede spasie en nog minder vir die derde spasie, want syfers wat reeds gebruik is, mag ons nie 'n tweede keer gebruik nie. So elkeen van daai het dan 'n 7 moontlike uitkomste, 6 moontlike uitkomste, 5 moontlike uitkomste, en as ek hulle met mekaar maal, dan sien ons sit nou met 'n totaal van 210 moontlike uitkomste vir hierdie 3 syferkode, as my syfer kies, daai 7 daarbo, as dit nie mag herhaal nie. Dan nou by die laaste vraag sê hulle vir ons, in die geval waar die syfers herhaal kan word, hoeveel kodes is getalle wat groter as 300 is en precies deur 5 deelbaar is? Weer eens, ek sê, as jy tyd het om hierdie video te stop, stel ek dit voor, ek dink is 'n goeie ding, om net gauw vinnig te kyk of jy kan dink, hoe sal jy 'n vraag soos dit in 'n eksamen benader? So kom ons kyk, ons sit weer eens met 3 syfers, hulle sê nou dat hierdie kode moet groter as die getal 300 wees. So kom ons dink, as daar 3 syfertjies hier is, wat se beperking gaan op enig van die 3 syfers wees as hierdie getal groter as 300 moet wees? Stem jy saam, dit maak nie saak wat daar in die middel staan nie. Maak nie saak wat die middelste syfertjie is nie, en maak ook nie saak wat die laaste syfertjie is nie. As ek wil hy moet groter as 300 wees, moet ek fokus op die eerste syfer. As daar hier in die eerste blokkie 1 staan, dan weet ek dit gaan 'n getal wees wat in die 100 is. As daar 'n 2 staan, dan weet ek dit gaan 'n getal wees wat in die 200 is. As daar 'n 3, 4, 5 of 6 staan, dan weet ek dit gaan 'n getal wees wat groter is as 300. Dan maak die tweede en die derde blokkie nie saak nie. So, watse syfers uit daai 7 daarbo kan ek gebruik om hierdie eerste blokkie te vul, as ek weet hierdie 3 syfer getal, hierdie kode, moet groter as 300 wees? Ons kan natuurlik die getal 3, 4, 5 of 6 gebruik. 3, 4, 5 of 6, as daar 3 daar staan, weet ek dis 300 en iets, 4 is 400 en iets, 5, 500 en iets, en 6 gaan vir my 600 en iets gee. So, hoeveel opsies is daar dan vir hierdie eerste getal? As ek uit hierdie 7 moet kies, hoeveel van die 7 kan ons gebruik? Ons kan net die 3, 4, 5 en 6 gebruik, so daar is slegs 4 opsies.
In plaas van die normale 7, is daar nou net 4 opsies vir die eerste spasie. Daar is geen beperking op die middelste getal nie. Maak die saak nie. En kom ons kyk nou wat gaan ons doen met die laaste getal. Hulle sê dat hierdie 3 syferkode moet deelbaar deur 5 wees. Jy weet, as ons wil kyk wanneer 'n getal deelbaar is deur 5, moet ons fokus op sy heel laaste syfertjie. As daai syfertjie daar agter 'n 0 of 'n 5 is, dan weet ons mos hierdie hele getal sal deelbaar deur 5 wees. Wat beteken ons 2 keuses vir die heel laaste syfertjie is 'n 0 of 'n 5. Ons het 2 keuses en is 'n 0 of 'n 5. Wat beteken ons het 4 moontlike opsies vir my eerste syfer, 1, 2, 3, 4. Ons het 7 vir die middelste ene, want hy kan enig van daai 7 wees daarbo. En ons het 2 vir die laaste ene, want net as hierdie laaste getal 'n 0 of 'n 5 is, gaan hierdie 3 syferkode deelbaar deur 5 wees. So daarom staan net 2 opsies. So 4 opsies vir die eerste syfer, 7 vir die tweede een, en slegs 2 opsies vir die laaste syfer. En as ons daai met mekaar mal, dan sal ons sien, dit beteken daar is in hierdie geval nou 56. Voorbeeld 4 sê vir ons, die syfers 0 tot 9 word gebruik om 'n 10 syferkodes te vorm. Of om 10 syferkodes te vorm, so daar is klomp verskillende kodes wat gevorm word. Nou sê hulle, bepaal die aantal moontlike 10 syferkodes wat gevorm kan word as die 2 en die 3 nie langs mekaar mag voorkom nie. En as herhaling van syfers nie toegelaat word nie. So weer eens wil ek graag hê as jy tyd het, dat jy hier 'n oomblik net moet kyk, hoe sou jy hierdie vraag benader het? Hulle sê vir ons daar is ons 10 syfers, nee? So ons weet ons werk hier met weer 10 getalletjies, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dis 10 syfers en hulle wil nou hê ons moet kyk, hoeveel moontlike maniere kan ons hierdie 10 getalle wat jy tans op die skerm sien, op hoeveel maniere kan ons hulle rangskik, sodat daai 2 en daai 3 nie langs mekaar staan nie? As hy 2 en hy 3 nie langs mekaar staan nie. Die probleem nou is, as die 2 en die 3 nie langs mekaar staan nie, is het baie, baie moeilik om te gaan uitwerk hoeveel moontlike opsies is daarvan waar die 2 en die 3 oral by mekaar kan wees. Maar, so wat my voorstel is, is kom ons gaan werk uit hoeveel maniere kan die 2 en die 3 wel by mekaar staan. As ons weet hoeveel maniere die 2 en die 3 langs mekaar kan staan, dan kan ons daai hoeveelheid maniere mos aftrek van die hoeveelheid totale maniere wat hierdie 10 syfers gerangskik kan word. So hier is ons 10 syfers, op hoeveel maniere kan hulle rangskik word? Wel 10 fakulteit maniere, nee? So as daar geen beperking is, as die 2 en die 3 kan staan net waar hulle wil, dan sal hierdie 10 syfers op 10 fakulteit maniere rangskik kan word. Gaan op 10 fakulteit maniere rangskik kan word, en dan gaan ek nou die hoeveelheid maniere wat die 2 en die 3 langs mekaar staan moet aftrek van die 10 fakulteit om uit te werk hoeveel maniere bly oor waar die 2 en die 3 dan nie langs mekaar staan nie. So, kom ons gaan werk uit wat, hoeveel maniere kan die 2 en die 3 langs mekaar staan en dan gaan ek het net aftrek van my groot totale hoeveelheid maniere wat hierdie ding, hierdie 10 syfertjies gerangskik kan word. So, as die 2 en die 3 langs mekaar moet staan, weet ek dit vorm 1 groepie. Dit vorm 1 groepie wat rondgeskommel gaan moet word, hulle gaan die hele tyd saam moet beweeg. En dan, hoeveel van die andere groepe bly daar oor? As ons so gaan kyk, wys dit dan vir my dat daar soos 9 fakulteit, nee? 1, 2, 3, want daar tel is 1 groep, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So daar is nou 9 verskillende groepe wat rondgeskommel kan word, dis as die 2 en die 3 by mekaar bly, so hulle tel nou as 1 groepie wat saam rondskuif. Dan binne in daai een groepie weet ek natuurlik die 2 en die 3 kan enige manier omstaan. Nee, hulle sê die 2 en die 3 moet langs mekaar, nie noodwendig in volgorde langs mekaar, nie op enige manier langs mekaar. 2, 3 of 3, 2. So daar is nog 'n ekstra 2 fakulteit wat daar sin speel. So as jy nou hierdie 2 fakulteit met die 9 fakulteit maal, dan weet ons dit geef my die totale hoeveelheid maniere wat hierdie 10 syfers hier gerangskik kan word, waar die 2 en die 3 wel by mekaar staan. So 2 fakulteit maal 9 fakulteit is hoeveelheid maniere wat dit rangskik kan word, waar 2 en 3 langs mekaar is. So as ek hierdie 2 fakulteit, wat met die 9 fakulteit maal, gaan aftrek van 10 fakulteit, wat die totale hoeveelheid moontlikhede is, wat hierdie gerangskik kan word, sonder dat die 2 of 3 langs mekaar hoef te wees, nee, met daai 10 fakulteit daar, is al die moontlike maniere wat jy hierdie kan rangskik. So as ek die 2 vir mekaar aftrek, dan is dit wat oorbly,
wat het daar so sien, daar 2.9 is so amper 3 miljoen. So daar 2.9 miljoen maniere is dan wat oorblij, nadat ek al die hoeveelheid maniere wat 2 en 3 langs mekaar kan staan, afgeminis het. So ek het die hoeveelheid maniere wat 2 en 3 langs mekaar kan wees, het ek afgeminis van die groot totaal af, en toe bly dit oor. En dis hoe ons dan hier die voorbeeld 4 gedoen het. Kom eens kyk voorbeeld 5. Beskou die woord Einstein. Hoeveel verskillende letterrangskikkings is moontlik indien al die letters gebruik word? En B sê, wat is die waarskynlikheid dat identiese letters altyd by mekaar gegroepeer sal word? Kom ons probeer die eerste vraag eerste. Hoeveel letterrangskikkings is daar? So ons sit met 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 syfers, 8 voor my syfers, 8 letters. Daar is 8 letters in die woord Einstein en ons wil weet hoeveel verskillende letterrangskikkings is moontlik indien al 8 letters gebruik word. So, ons gaan 8 spasies hê wat ons moet vul, wat beteken ons gaan 8 fakulteit maniere hê om die woord Einstein te gaan skryf, want die eerste spasie het 8, tweede en dan 7 oor, dan 6, 5, 4, al die pad tot daarso. So, daar is 8 fakulteit maniere om hierdie woord Einstein te gaan skryf, maar nou sal jy onthou van ons vorige les, dat hier die 8 fakulteit wat nou hier staan, sluit op hierdie oomblik te veel maniere in vir hoe hierdie Einstein geskryf kan word. Kan jy onthou van die vorige les, hoekom sluit dit te veel maniere in? Want in die woord Einstein is daar nou sekere letters wat hulle self herhaal, so hier se E en daar se E. En aangesien hierdie twee E's identies is, want ons het nie 1 keer en 2 keer langs aan nie, as hulle nie vir jou sê, dis identies nie, kan ons aanvaar dit is identies. Ons kan ons sien, daai E en daai E lyk dieselfde. Net soos hierdie I en daai I dieselfde lyk, en hierdie N en daar die N lyk dieselfde. Wat beteken, as hierdie twee E's met mekaar omruil, of hierdie I's met mekaar plekke ruil, of selfs die N met mekaar plekke ruil, gaan ons nie ekstra rangskikking hê nie. So ons moet daai klomp rangskikkings uitdeel. So ons gaan sien, die E kom dubbeld voor, so ons weet, daar is 2 fakulteit alreeds te veel in hierdie 8 fakulteit, nee, want die E is wat herhaal moet uitgedeel word. Dan sien ons, daar is 2 E's, wat beteken, daar is nog 2 fakulteit wat te veel binnen hierdie 8 fakulteit bygetel is, wat ons gaan moet wegdeel. En dan sien ons, daar is 2 N'e, wat beteken, daar is nog 2 fakulteit wat weggedeel moet word. So as ons het gaan uitwerk, op hoeveel maniere kan hierdie woord Einstein gerangskik word, as elke letter gebruik word, dan weet ons daar is 8 fakulteit maniere in totaal, dan deel ek die 2 fakulteit, want dis die herhaling vir die E's, ek deel met die 2 fakulteit wat die herhaling is vir die E's, en ek deel met die 2 fakulteit wat die herhaling is van die N'e. So as ek al die 2 fakulteit mal 2 fakulteit mal 2 fakulteit uit die 8 fakulteit uitdeel, dan gee dit vir my 5040 maniere hoe hierdie Einstein gerangskik kan word, so dat daar dat het unieke code is achter dat het unieke rangskikkings is. Dan by die tweede vraag sê, wat is die waarskynlikheid dat identiese letters by mekaar gegroepeer sal word? So as ons nou kyk na die woord Einstein en hulle sê identiese letters moet by mekaar gegroepeer word, dan weet ons dat daar die groepering gaan so wees. Daar gaan 2 E's wees, 2 E's, 2 N'e en die S en die T gaan elkeen as hulle aparte eie groepies tel. So as jy nou kyk na hierdie, soos 1, 2, 3, 4, 5 van hierdie groepies, en hierdie 5 groepe kan rondskommel, wat beteken dit geef ons 5 fakulteit maniere, hoe ons hierdie 5 groepe kan rondskommel. En nou van ons vorige werk, toe ons gewerk het met studente, toe ons gewerk het met telkaart, ach met speelkaarte, het ons nou gegaan en gesê, maar binnen in hierdie eerste groepie, is daar ook 2 wat in die ronde kan ruil, so daar is 'n ekstra 2 fakulteit wat ons moet bymal. Hier so het ons dan ook gesê, daar is 2 wat rondskyf wat ons moet bymal daar ook. Maar in hierdie geval, kan ons nie nou met die 2 fakulteit gaan mal, of met die 2 fakulteit gaan mal, of met die ene gaan mal. Nee, en die rede daarvoor is, as hierdie E en die E met mekaar omruil, dan gaan hierdie rangskikking wat daar staan nog precies dieselfde wees. Omdat die 2 E's identies is, en die 2 E's en die 2 N'e is alles identies, daarom is dit nie nodig vir my om nou met die binnengroepies ook nog te gaan maal nie, ek maal net met die groot buitengroepe, want het maak die saak of hierdie binnengroepies nog gaan rondskommel nie, want het gaan nie vir my nuwe rangskikkings tot gevolg hê nie.
So ons los hom net soos daai. So, die hoeveelheid rangskikkings is maar 120 maniere wat hierdie woord Einstein kan rangskik as die identiese letters langs mekaar moet staan. Goed, kom ons kyk. O, en natuurlik, jammer, die vraag was, wat is die waarskynlikheid dat die identiese letters by mekaar gaan wees? So, die waarskynlikheid moet dan hierdie hoeveelheid maniere wees wat die identiese letters by mekaar kan wees, gedeel deur die totale hoeveelheid maniere waardoor nie noodwendig letters by mekaar hoef te wees. So hierdie 120 deel met daai 5040 en daai gee dan vir ons die waarskynlikheid dat as ons hierdie woord Einstein gaan rondskommel sy lettertjies dat die 2 E's, die 2 I's en die 2 N's by mekaar gaan staan op een of ander plek. Dit is dan die waarskynlikheid. So ons het die totale hoeveelheid uitgewerk daar. Ons het die hoeveelheid uitgewerk van gunstigste uitkomste met hierdie spesifieke voorbeeld en toe net daai twee met mekaar gedeel om te kry wat die waarskynlikheid is van hierdie vraag B om te gebeur. Wat 1 uit 42 is. Voorbeeld 6. Voorbeeld 6, dis ons tweede laaste voorbeeld, sê hier vir ons die letters van die woord curriculum word herrangskik om ander woorde te vorm. Hoeveel verskillende letterrangskikkings is moontlik? Is by vraag A en vraag B sê hulle ook wat is die waarskynlikheid dat 'n woord met die letter U sal begin en dan weer eens met die letter U sal eindig. So kom ons kyk na die eerste vraag, hoeveel letterrangskikkings is moontlik van die woord curriculum? Ons weet as ons curriculum so gaan uitskryf, dan kan ons sien daar is ons 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daar is 10 syfers, 8 letters in die woord curriculum. 10 syfers, wat beteken daar gaan 10 spasies moet wees wat gevul moet word. Die eerste spasie kan ons op 10 moontlike maniere vul, die tweede ene op 9, die derde ene op 8, so aan en so voort, want hierdie is 'n rangskikking wat beteken, oomblik as 'n letter gebruik is, is hy reeds deel van die rangskikking, so ons kan hom nie 'n tweede keer gebruik nie. So die hoeveelheid uitkomste per spasie is dan soos hierdie groen blokkies wat jy sien, en as ons dit alles met mekaar mal, dan kry ons daar so 10 fakulteit maniere. So curriculum kan op 10 fakulteit maniere rondgeskommel word, om unieke nuwe woorde te vorm. Die probleem is wel, is jy sal sien daar is sekere letters in die woord curriculum wat meer as een keer voorkom. So daar is 2 K's, daar is 2 R's en daar is 3 letters U. Wat beteken, ons het nou in hierdie 10 fakulteit te veel rangskikkings ingemal. So ons gaan van daai rangskikkings moet gaan uitdeel. Ons gaan die rangskikking van die hoeveelheid K's moet gaan uitdeel, van die hoeveelheid R's en van die hoeveelheid U's. So, daar is 2 letters wat 'n K is wat presies identies is. So ek gaan 'n 2 fakulteit by daai 10 fakulteit moet uitdeel. Daar is 3 letters wat 'n U is. Wat beteken daar's 3 fakulteit rangskikkings wat ek te veel bygemaal het hier, so ek gaan daai 3 fakulteit ook gaan moet uitdeel. En dan is daar 2 letters wat 'n R is, wat beteken daarsoos hierdie 2 fakulteit maniere wat ek te veel hier ingemaal het. So vir ons dan om te gaan kry die hoeveelheid verskillende letterrangskikkings wat moontlik is, gaan ek die 10 fakulteit vat en ek gaan dit deel met die 2 fakulteit omdat daar 2 K's is. Ek gaan dit deel met die 3 fakulteit omdat daar 3 U's is en ek gaan dit deel met die 2 fakulteit omdat daar 2 R's is. En dit gee dan vir my 151.200 en dit is die hoeveelheid rangskikkings wat moontlik is met die woord curriculum. Natuurlik as ons aanneem die 2 R's, die 3 U's en die 2 K's lyk presies dieselfde. So as hulle rondskommel, dan tel dit nie as nuwe rangskikkings nie en dis hoekom ons dit juist hier uitdeel by die groot totaal hoeveelheid wat met ons skik is. So daardie is die hoeveelheid rangskikkings wat ons met die woord curriculum kan maak. By vraag B. So kom ons maak net doodseker ons onthou hierdie dis so 151.000, né? 151.000 want ons gaan dit nou in die volgende vraag weer gebruik. By vraag B sê hulle wat is die waarskynlikheid dat 'n woord met die letter U sal begin en eindig? Wat is die waarskynlikheid dat hy met die letter U sal begin en met die letter U eindig? So ek het sommer net daar nou 2 U's aan die einde gesit. Ons sit nog steeds hier met 'n woord wat ons gaan moet rondskommel of herrangskik. Waarvan daar 10 letters is, maar nou sê hulle vir ons dat die heel eerste letter U is vas, hy is gesluit daar in die eerste posisie en die heel laaste U
is ook vast, hy is gesluit in daardie posisie, wat beteken, ons gaan net hierdie middelste klomp letters moet kan rondskommel, waarvan ons nie daai I of daai I gaan kan kies nie. So uit die 10 letters wat daar was, waarmee ons begin het, aangesien die eerste en die laaste nou vast is, hoeveel bly oor vir hierdie middelste letters? Daar is 2 letters wat reeds vast is op die punte, so uit die 10, hoeveel keuses het ek vir hierdie eerste spasie? 8, en vir die tweede spasie 7, en so aan en so voort. So omdat daar nou reeds 2 letters is wat vastgehou word, hulle kan nie op die enige ander plek wees nie, beteken dat die hoeveelheid uitkomste wat nou oorblijf vir ons om vanuit te kies, is net 8, en dan 7, dan 6, dan 5, 4, 3, 2, 1. So dit is natuurlijk, as ons daai maal met mekaar, kry ons 8 fakulteit. So daar is 8 fakulteit maniere hoe jy die woord curriculum kan rondskommel, as hy met 'n U moet begin en met 'n U moet eindig. Maar nou sien ons binne in hierdie letters wat kan rondskommel, is daar nog steeds sekere letters wat identies is en wat herhaal. Daar is 'n K, daar is 'n K, en hier is 'n R en 'n R. Die I herhaal nou nie meer nie, want daar is reeds 2 I's wat aan die buitenkant vast is. So ons gee nie om oor daai I wat daar is nie, hy tel nie as 'n letter wat herhaal nie. So ons weet daar is die 2 K's, so daar is 2 fakulteit by hierdie 8 fakulteit nou te veel ingemal. En daar is ons die 2 R, wat beteken daar is ons 2 fakulteit, as gevolg van die 2 R, wat ook nou by hierdie 8 fakulteit te veel ingemal is. Maar soos ek sê, die I wat hier voor en daar achter vas is, beteken dat die I wat tans daar binnen staan in die rondskommel, tel nie as 'n letter wat herhaal word nie, want uit die 8 letters wat oorgebly het wat ons moes gaan rangskik het, was die I dan nie 'n letter wat herhaal nie, maar net die 2 K's en die 2 R'e. Wat beteken, ons gaan daai 8 fakulteit ontvat en om deel met die 2 fakulteit en om deel met die beide die 2 fakulteite vir die K en vir die R en dit gee dan vir ons hierso so 10.080 maniere. So op hoeveel maniere kan ons die woord curriculum rangskik sodat die eerste en die laaste syfer 'n U is op 10.080 maniere. 10.080 maniere. Maar die vraag het nie vir ons gevra op hoeveel maniere kan ons hierdie rangskikking doen nie. Die vraag wou geweet het, wat is die waarskynlikheid dat hierdie woord met 'n I sal begin en met 'n I sal eindig? So ons weet nou, daar is 10.080 maniere hoe hy met 'n I kan begin en eindig. En hy het ons vorige vraag het ons gesien, daar is 'n totaal van 151.000 maniere om hierdie woord te rangskik. So as ek nou die waarskynlikheid wil gaan uitwerk, gaan ek net die hoeveelheid uitkomste moet vat wat hy met 'n U begin en eindig en dit deel met die totale hoeveelheid uitkomste wat daar is, die hoeveelheid maniere wat ons die woord curriculum kan gaan rangskik. So hierdie geef my daar die waarskynlikheid. En as ek dit vereenvoudig, dan kry ons daar waarskynlikheid van 1 uit 15. So kom ons dink het weer, wat het ek gedoen? Ek het gaan uitwerk wat die totale hoeveelheid maniere is om die woord curriculum te rangskik. Ek het natuurlijk seker gemaak die letters wat herhaal, daai fakulteite het ek uitgedeel, uit daai totaal, om net daai dan oor te kry. En toe het ek hierso gaan uitwerk die hoeveelheid moontlike maniere wat die woord curriculum geskryf kan word, waar hy begin met 'n I en eindig met 'n I, en dit was so 10.080. En toe het ek daai twee met mekaar gedeel, sodat ek 'n waarskynlikheid het, wat hulle sê is 1 op 15. Ek het so met 'n les of 3 terug, het ek vir jou gesê, dat ons kan hierdie op 'n aansienlike makkeliker manier doen, as ons gaan redeneer, ons werk nou uit wat die kans is vir 'n I aan die begin en 'n I aan die einde, so ons kon net hierdie vraag, in plaas daarvan om al die moontlike opties te gaan uitwerk vir hierdie uitkomst en al die totale moontlike uitkomste te gaan uitwerk, kon ons net gaan kyk, het sê nou maar jy gooi hierdie 10 letters binne in 'n sak, en jy wil nou 'n I uittrek, en daarna wil jy weer 'n I uittrek, want jy gaan die eerste I aan die begin neersit, en die tweede I heel agter gaan neersit. Wat is die kans om 'n I uit die sak uit te trek, as hy al die letters binnen in die sak het? So daar is 10 letters in die sak, en daar is ons 1, 2, 3 van die 10 wat 'n I is. So die kans om 'n I uit die sak uit te haal, is 3 uit 10. Dan gaan sit ek om daar op die eerste plekje neer. Nou vraag ek, wat is die kans nou? Om vir die laaste plekkie, nou skuif ek soen toe en ek gaan nou weer 'n I uit die sak uithaal. Wat is die kans om 'n I nou uit die sak uithaal? Wel ons weet, daar is reeds 1 I uit die sak uit en daar is 1 reeds letter uit die sak uit. So van die 3 I's, hoeveel bly oor? Net 2. En van die 10 letters, hoeveel bly oor? Net 9.
So die tweede I het 'n kans van 2 op 9 om gekies te word. So die eerste I is daar 3 uit die 10 wat 'n I is en dan kies ek hom en dan vir die volgende I bly daar 2 uit 9 oor. En as ek hierdie 3 op 10 met die 2 op 9 maal, sal jy sien kry ons ook 'n antwoord van 1 op 15. 1 op 15. En dis hoekom ek sê, dit wat hier aan die regterkant gebeur, wanneer ons ooit vir jou vra, wat is die waarskynlikheid dat 'n sekere woord kan begin met 'n K? Of wat is die waarskynlikheid dat 'n sekere woord kan eindig met 'n R? Of wat is, as dit sulke tipe vraag is, en jy kan die vraag dan gaan omswaai, na, jy verbeel jouself, jy skryf al hierdie lettertjies op kaartjies neer, en ons gooi dit alles binnen in 'n sak, en ons kies ewekansig dan, twee letters uit die sak uit, een vir die eerste plek en een vir die laaste plekkie, dan weet ons dit is 3 uit 10 vir die eerste I en 2 uit 9 dan vir die tweede I en soos jy sien, as ons die twee met mekaar maal, kry ons dieselfde waarskynlikheid as wat ons hier gekry het, toe ons al die uitkomste en al die moontlike uitkomste en gunstige uitkomste so gaan uitwerk het om daai waarskynlikheidsreël toe te pas. Kom ons kyk na die heel laaste voorbeeld wat ook uit 'n eksamen is. Ek dink dit was laas jaar of jaar voor laas jaar se rekord eksamen vraag. Wat hulle sê, die Lawrence familie neem familiefoto's. Die fotograaf rangskik 3 getroude paartjies wat deur hierdie emme voorgestel, so daar's 'n paartjie en daar's 'n paartjie. 7 kinders, so al hierdie C is daai 1 2 3 4 5 6 8 wagtig rekord nou 'n kind. Jammer. Ek moes hier ekstra, ek het hier kort nog een van die C's, so daar is 7 kinders in totaal. Ek kan dit ongelukkig nie nou hier insit nie, so fokus maar net asseblief. 7 kinders wat in totaal hier moet wees, en dan sê hulle daar is 2 grootouers, so dis die 2 grootouers wat daar in die middel is. Dan vra hulle vir jou op hoeveel verskillende maniere kan die Lawrence familie gerangskik word vir hierdie foto. En dit verg nou daai ekstra bietjie dinkwerk. Soos ek sê, daar's 3 paartjies hier bo, daar's 2 grootouers in die middel en daar's 7 kinders hier aan die buitekant. 7 waarvan ons ongelukkig nou net 6 van hulle kan sien. Ek sê jammer daaroor. Die vraag in die vraestel was bietjie onduidelik, so ek gou vinnig hierdie oorgetik en toe natuurlik in my haas het ek vergeet om hierso 'n ekstra kind by te sit. Dis daai een swart skaap van die familie. Hy mag hier op die foto wees nie, unlucky. Kom ons kyk, as ons die gaan, wat weet ons van hierdie? Ons weet hierdie 7 kinders wat aan die onderkant staan, kan rondgeskommel word soveel so wat hulle wil, maar hulle gaan nie kan ruil met enig van die paartjies bo nie, en hulle gaan ook nie kan ruil met die grootouers nie. So hulle tel as hulle eie hoeveelhede wat hier onder rondgeskommel kan word. Dan die 2 grootouers, hulle kan heen en weer ruil van mekaar, maak nie saak hoe om hulle sit nie, maar daai gaan, hulle gaan ook nie op 'n ander, hulle kan nie ruil met een van die paartjies wat bo staan, of met een van die kinders wat onder staan nie, so hulle is vas in daai posisie. Van die 3 paartjies wat hier bo staan, weet ons nou dat die 3 paartjies kan met mekaar omruil. Nee, daai oom en tannie kan net sowel hier aan die kant gaan staan en hierdie oom en tannie kan net sowel aan daai kant gaan staan. So hierdie 3 paartjies hierbo kan rondruil en in elke paartjie kan die man en die vrou heen en weer geskommel word. So hierdie oom en tannie kan anders om gaan staan en dit tel as 'n nuwe rangskikking. So kom ons kyk eers net na die hoeveelheid rangskikkings wat uit die hoeveelheid paartjies gemaak kan word en ons neem aan hulle staan almal mooi daar agter so. So, uit die hoeveelheid paartjies weet ons daar's ons 3 groot groepe, 1 2 3 groot groepe. So dit gee vir ons 3 fakulteit maniere hoe die 3 paartjies kan rondskommel. Dan in elke paartjie is daar 2 mense. Hier is ons 2, daar's 2 en daar's 2. So hierdie 2 kan op 2 fakulteit maniere met mekaar omruil. Hierdie kan op 2 fakulteit maniere rondruil en hierdie kan op 2 fakulteit maniere rondruil. So die 3 groot groepe saam is 3 fakulteit en dan in die binnenkant is elkeen van hulle 2 fakulteit. So ons vat die 3 fakulteit wat die 3 groot paartjies is, maal dit met elke paartjie se 2 fakulteit. So daai wat daar staan, 3 fakulteit maal met 2 fakulteit maal met 2 fakulteit maal met 2 fakulteit, daai is die hoeveelheid maniere wat hierdie 3 paartjies rondgeskommel kan word. Hoeveelheid maniere wat die 3 paartjies rondgeskommel kan word. Kom ons kyk na die 2 grootouers. So die 2 grootouers, weet ons gaan nie met enige iemand anders kan rondskommel nie. Hulle staan vas hier in die middel van die foto. Wat wel kan gebeur is hierdie 2 grootouers kan heen en weer geruil word, so dit is dan net 'n 2 fakulteit. So die 2 grootouers kan op 2 fakulteit maniere gerangskik word.
En as ons kyk dan na hierdie 7 kinders, waarvan ons weer eens, as gevolg van my fout hier net 6 van hulle kan sien, maar kom ons neem aan, daar is al 7 kinders. As ons daar 7 kinders dan moet gaan rangskik, dan weet ons hulle kan op 7 fakulteit maniere rondgeskommel word. So hulle kan hier heen en weer skuif, heen en weer skuif, op enige manier skuif. Hulle kan wel nie met die grootouders omruil nie, en hulle kan ook nie met die paartjies wat achter staan omruil nie. So, hierdie, stel voor die hoeveelheid manier wat die paartjies kan ruil, en wat hulle met mekaar tussenin kan ruil, daai stel voor die hoeveelheid maniere wat die grootouders kan ruil, en hierdie stel voor die hoeveelheid maniere wat die kinders kan ruil, al 7 van hulle. En dan as ons daar die 3 verskillende maniere dan met mekaar gaan maal, en dis 'n proses, dit alles in die sakdinger intik, ons maal daar als met mekaar, dan sal ons sien, daar is 'n groot totaal van so 480.000 maniere, hoe hierdie gesin rondgeskommel kan word, as die paartjies met mekaar mag omruil, en natuurlik binne in elke paartjie daar ook heen en weer geruil mag word, as die grootouders met mekaar heen en weer mag ruil, en daar is net 2 van hulle, en as die 7 kleinkinders ook met mekaar kan rondruil, so hier die 3 verskillende opties maal ek dan met mekaar, en dit gee dan vir my die groot totaal van die hoeveelheid maniere, wat hier die familie gerangskik kan word vir hier die familie foto. Goed, dit bring ons dan tot die einde van vandagse les. Selfde met die vorige paar dae, maak ons dan nou klaar, gaan ek net uit die Everything Maths handboek huiswerk gee, en ons maak dan nou klaar met vandag, met die waarschijnlijkheidshoofstuk, so ek stel voor, dat jylle maar soveel as moeilik nog hersiening hiervan doen. Jy het nou al die inligting wat het kom, wanneer het kom by waarschijnlikhede uitwerk, en nou al wat gaan volg nou is oefening. Jy sal sien, waarschijnlikheid word baie keer nogal ingewikkeld gevra in examens, en die enigste rede hoekom het ingewikkeld voorkom, is maar oor die tekort aan oefening. So as jy soveel as moeilik ou examen vraestelle nou gaan kyk, om seker te maak dat jy verstaan hoe al hierdie rangskikkings en waarschijnlikhede met mekaar saamwerk, dan behoort jy heeltemal in staat te wees om hierdie te kan regkry. Ek herhaal net weer, daar gaan môre en oormôre dan nie 'n wiskunde wolkskool les wees nie, om vir jou geleentheid te gee om op te vang met enige werk waarin jy agter is mee, en dan sal daar teen volgende maandag vir die eerste keer weer 'n wiskunde klas wees, waar ons dan gaan begin en kyk na graad 11 hersiening, en seker maak almal is mooi op datum met hulle graad 11 werk. Baie baie dankie dat jy ingeskakel het, ek hoop jy het 'n heerlike dag hier, ons gesels dan eers weer volgende week maandag met mekaar. Totsiens!